en my broers en susters. Hartelijk welkom in die huis van die Here. Kom ons begin dan, sing ons saam met die 198, daarvan altyd die vers. God het so baie keer gepraat.
Maar nou sal hulle nie meer waas nie. Want hulle het geen berou nie. Die berge is net klip. En hy het nie verstaan. Maar die Here sal eerder met die berge praat. Want, sê hy, in julle optrede, is julle verstaan minder as die berge sê. So groot was die mense se onkunde en verhardheid teenoor God. Die berge en die fundamente van die aarde, jy moet luister na die saak van die Here teen sy volk. Na vers 3. My volk, wat het ek jou aangedoen? Hoe het ek jou moe gemaak? Antwoord my. God buig na hierdie ongehoorsame volk toe en dan wil hy weet. Is dit waarvoor julle my wil aankla? Dat julle nie luister. Net ek julle te na gekom. Ek het hulle moe gemaak. Kla my dan aan. Ek sal getuig vir my onskuld teenoor die berge in die wêreld. Vers 4. Ek het jou in Egipte uitgebring. Ek het jou in die plek van slawerny gered. Ek het Moses gestuur om jou te lei ook vir Aaron en Miriam. God sê, kom ek herinner julle wat ek vir julle gedoen het. Het ek julle nie in Egipte uitgebring nie. Het ek julle nie van die slawerny bevry? Het ek nie vir julle leiers gestuur? Was dit dan nie alles genade nie? Want julle het nie 'n aanspraak gehad daarop nie. Broers en susters, dink 'n bietjie wat God vir ons doen. In Christus. God het sy seun self gegee. As 'n mens na hierdie aarde toe wat kom. En hy het aan die kruis sy lewe gegee, die straf verdien wat ons moes verdien het, om vir ons die lewe te gee. God sê, julle sê nou lewe, maar veiligheid het aan my geskuld. En dis net genade. Dit hoort nie vir julle moeilik te wees om my te dien nie. Ek het julle in die slawerny in Egipte verlos. Ek het Moses en die ander leiers gegee. Ek het julle nie in die steek gelaat. Moses en Aaron het staatkundig en godsdienstig na julle gekyk en Miriam het na die vroue se sake omgesien. Vers 5. My volk, dink aan die planne van koning Balak van Moab. En wat Miriam seun van Beor geantwoord het. Dink aan alles tussen Sittim en Gilgal. En weet dat die Here julle die oorwinning laat behaal het. Vers 5 word te herinner aan wat God alles vir hulle in die woestyn gedoen het. Het van 'n manna en kwartels gegee. 'N Dag was daar 'n wolkkolom wat voor hulle uitgetrek het en 'n snagse vuurkolom. In die woestijn het God vir hulle water met een rots dat kom toe hulle nie water gehad. Toch het vir hulle bekol gelyk of God sy genade gestaak het toe Miriam op die toneel verskyn het. Dit was die profeet wat teen Israel wil optree en profeteer. Dat Israel wil vervloek. Balak wou dit van Miriam hê. Maar God het sy vloek hulle seën verander vir Israel. By Sittim het die volk hulle van God vervreem deur afgode te aanbid. En by Gilgal het die swerftog deur die woestyn geëindig. Dit sê vir hulle, julle weet wat by Sittim tussenin tot by Gilgal gebeur het. God was julle genadig. Maar julle het nooit opgehou om my te taak. Hoe baie keer het julle afvallig geword, maar julle boosheid is elke keer deur my goedheid oorkom.
Wees getuienis van God vir die volk sonder antwoord te staan. Voor God was hy skuldig. Lees in vers 8. Mens, die Heer het jou bekend gemaakt wat goed is. Hy vraag van jou dat jy reg sal laat geskied, dat liefde en trou, dat jy liefde en trou sal bewys, dat jy bedagsaam sal lewe voor jou God. Wie gaan vraag van die volk? Wat moet een mens doen as jy skuldig is voor God? En van twee sake van selfspreek. Die eerste is, dat die volk skuldig is en daarom hulle sonde moet bely. Die tweede, dat God hulle tot hiertoe gedra het, alleen omdat hy elke keer die verhouding met hulle wil herstel. As jy wil verwoes het, sal jy nie die vraag in vers 6 en 7 gevra het. God wat ons aan bid, haat sonde. Maar hy hou altyd die deur van die verlossing oop. Die voorbaat is, die volk net hulle skuld bely. Wie gaan vra in vers 6 en 7 asof hy die mond van die volk? Hulle die antwoord geken. Wat sal ek saamvat, as ek na die Here toe gaan? As ek voor die hoë God gaan eet, moet ek met offers na hom toe gaan, met jaar op kalf? Sal die Here duisende ramme aanvaar, saam met 10.000 offers van olie? Moet ek my eerstgeborene offer vir my sonde, omdat dit my liggaam kom, my oortrede? Wie gaan ontmasker die mense se manier van dink, hulle wat skuldig staan voor God? En die punt wat hy wil maak is, jy kan nie vir God iets gee om jou skuld reg te maak. Jy kan jou net voor God verootmoedig. Die volk het gedink, jy kan maak soos jy wil. En al wat jy dan doen is, jy stel vir God tevrede met een paar offers. Mense dink vir ons dag al, jy kan vir God paai en by jou sondekies laat verby kyk, as jy vir die armes omgee, en gereeld bid. Sonder om boekies toe te draai, sê my graag sy slag. Lees dit weer, mens, Heer het jou bekend gemaakt wat goed is, hy vraag van jou dat jy reg sal laat geskied, dat jy liefde en trou sal bewys, dat jy bedagsaam sal lewe voor jou God. Hoe kan mense dink? Jy kan na God toe kom tot om nader op jou eie voorwaardes. Ons weet wat God vra. Maar ons lees sekere dele in die Bybel nie. En dan maak ons ons nie geweet. Hoekom is dit so dat as mense skuldig voor God staan, hulle nie om vergifnis vra, maar hulle kom verskonings aan. Ander probeer deur God praai deur paai deur seremonies en goeie dade, maar sal nie daardeur ontsnap. Ons kan nie God se woord verdraai en ons eie reëls maak en dan vir God in die oog hê. Hy wat skyn heilig vir God wil wees, sal by niks stop om God in die bos te probeer lê. Mos Micha sê, so iemand sal selfs sy eerstgeborene offer. Eerder as wat God vir hom kwaad wees, sal hy sy eerstgeborene gee. Solank jy net nie volkome by God moet inval, moet ons dan nie bidden gee nie. Ek moet, maar nie om met die verontskuldig of om van God te probeer paai. As ons van God gee, gee ons uit dankbaar. En uit erkenning dat ons van hom alleen afhankelijk is. Weet jy wat sy oor wat God vraag?
dat ek jy maar net van sê. As jy jou vir hom verhoedig, dan vraag dat sy wil sal geskied, dan sal dit jou goed gaan. Die Jode het offers gebring, maar het nie berou gehad oor die sonde. Lees wie vir is vir die vers 8. Jy het jou bekend gemaakt wat goed is, ek vraag van jou dat jy recht sal laat geskied, dat jy liefde en trou sal bewys, dat jy bedagsaam sal lewe voor jou God. Wie gaan wees, die skynheiliges kan voorkom, as mense wat vir God lewe, in hulle sigbare aanbidding, maar wie gaan sê, julle wat die reg en geregtigheid geskied, julle is nie goed vir ander nie. Die belangrijkste is jou wees, dat hulle voor God ons verhoedig. Mens moet nederig voor God wees, om saam met hom te kan wandel. Misschien is dan nog 138. God weerstaan die oorboedig is, maar hy sien om na die nederig. As ons dink ons kan op ons self staat maak en trots voor God wees, dan word ons God sy teenstander. Die ware manier wat God behandel is afhankelijkheid en nederig. Dis 9. Die Here te dien, dit is wysheid. Hier gaan dit. Hou dat jy jou onderwerp aan Godse wil. Hy roep die staat, die leiers, en allemaal wat moor en roof, om hulle te bekeer van hulle roverij. Weet jy, dis nie die wil van God wat mens jou naaste sal uitbring. En my wonder ek of jy nou vanavond geskok gaan wees. Weet jy, ons leef in een kapitalistische systeem waar ons gewoond geraak. Ons maak nie reed. Ons sê, die vrye mark, vraag en aanbod stelsel is die regte. As gelowiges, moet ons bietjie kyk wat sê God ten opsigte van die hantering van ons medemens. Ons is so gewoond aan ons systeem, dat ons al nuttig kan wees as ons hoor wat God sê. By ons maak die rykes die reed. God se leer in die Ou Testament was op verskeie plek. Byvoorbeeld Eksodus 22 vers 24. As jy net 'n arm man uit my volk geld neem, moet jy nooit teenoor hom soos 'n skuldeiser optree nie. Jy mag hom op die rente vra. Ek wonder, watter deel van die Bybel het hierdie gevaar? Waar het nou gesê, jy kan maar kapitalisties wees en mense uitbuit, jy kan geld. Ek dink God se wil is nog gesê. En wie gaan sy mense, het God in vers 10 tot 12 gesê, goddelose plek, moet ek die verkeerde maatlijn blijf verdra, of die vals in het maat wat ek so haat? Moet ek die eienaar van een onbetrouwbare weegskaal vryspreek, een met een sak vol vals gewig, die stadse ryk mense pleeg geweld, sy immer is lief en hulle bedreig. Ons moet weer vir ons self vraag as hantering van mense ook die armes. Doen ek dit binne Godse reëls? Of volg ek my reëls? Vers 13. Waarom moet ek jou begin straf? Ek het jou begin verwoes oor jou sondes. Volk en Mega sy tyd is deur God gestel. Het begin om hulle
lewens te verwoes. Vers 14. Jy sal eet en nie genoeg kry. Jy sal honger kry. Jy sal geboortepyn hê, maar nie 'n kind in die wêreld bring nie. En wanneer jy 'n kind in die wêreld bring, sê kom van die swaar. Vers 15. Jy sal saai, maar nie oes. Jy sal jou lywe pas, maar jou nie met olie insmeer. Jy sal drywe pas, maar nie wynbring. Ek dink dis een van God se strawe oor die sonde, dat 'n mens nooit genoeg kry. Jy eet en eet, maar jy bly honger. En dat kan mens dink dat baie ryk is, as ek ook nooit genoeg kry. Teker, voel dit vir my of baie ryk mense en op die speel. Allemaal probeer kyk, dit is die rykste in die wereld. En dan moet ek in die selle as, om sê, ryk is dan baie relatief. As jy nou 10 rand het, en jy het 100 rand, as jy ryk maak. Terwyl ander ou 1000 rand het, en ander een 100.000, as jy 100.000 een weer die ryk maak. Het nie genoeg. Versies. Jy het onder die sereelings nagekom. Gedoen wat Agab gedoen het, hulle raad gevolg. Daarom sal ek jou verwoes, ek sal jou inwoners een bespotting maak. Jy sal my volk se vernedering moet dra. Omri was die vader van Agab. Hy het vir Samaria gekom en daar 'n stad gebou. En 'n afgodstempel opgerig. En so die afgodediens toegeneem. Waar sal reed. Die bysgelowige Agab het hom opgevolg. En Israel wat eers vir God gevolg het, het begin om die afgode te dien. En Israel sê Micha, julle het julle eie reëls gemaak, soos Omri en Agab, en julle was daarmee tevrede. Die spreek die koning, die leiers, die volk aan. Wanneer God sy reëls maak, en jy nie by sy reëls inval, en om jy as God herken nie, is die feit verswaarig as jy kind van die Here. Hoekom? Want jy het weer kos van beter. Hy sê, daarom sal ek julle verwoes en van jou inwoners 'n bespotting maak, jy sal my volk se vernedering dra. Dit is die vraag. Wie se reëls volg ons? Ons eie of God se? Kan dit in hierdie land goed gaan as die kordele vloei? As al hoe meer mense verslaaf raak aan pornografie. Die onderwysers by die skole vertel wat 'n stryd het hulle met die kinders met hulle selfone met pornografie. Ek het 'n lesing bygewoon een keer wat sê pornografie is net so verslawend as LSD en heroïne. Ons dophuise floreer. Dit is vir my interessant. Die SA en XX20 gewaar, SAXF, B22, krieket wat ons nou kreeg. Ek dink baie mense wil hem graag, hy bal van ek so op, graag so, van die geld die wil kreeg. Ek dink van die bal van hy nie moeilik het. Maar die mense is ongelooflik subtiel. As jy nou een B22 het, dan een lidmaat of een lid, wat noem jy dit? Nie lede, maar nie inskrywe, ingeskrywe is, kry jy dubbel. En die dubbel kan een mens opvang. Ek het al met mense te doen gehad, wat verslaaf was, en dubbel, en alles verloor. Mense is nie van dubbel afhankelijk, mense van die derde afhankelijk.
aanhandel. God is almachtig en heilig en beheer, en hy vra dat ons van hom totaal afhankelijk sal wees. Maar die mooie ding vanavond, as een mens nou jou sonde voor God ontdek, dan kom jy en dan sê jy, Here, dankie dat jy seun vir my in die kruis gesterf. Dankie dat ek mag vra, dat jy my sal vergeef. En dankie dat ek dan kan weer al my sonde, en my skuld, is aan die kruis betaal. En dan kan ons gaan leer. Amen. As geleentheid vir gebed, thank you.
Kom ons sluit af met die sin van die 250. Daarvan sing ons die eerste, tweede en vijfde vers. 250, vers 1, 2 en 5. Troos die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van ons wees.